Dawid kyk na Chris, maar die se oë is op Ansie gerig wat in die water wegsak asof dit 'n heerlike skuimbad is. Hy kry skielik nuwe perspektief op die uitdrukkings soos 'n vis in die water en soos 'n vis op droë grond. Dis nou sprekend van Ansie en van hom onderskeidelik. In die stywe duikpak voel dit asof sy bloed skaars deur sy liggaam kan pomp. Chris het ten minste sy broer se duikpak aan, en dis nie die eerste maal dat hy dit aanpas nie. Fred bedui dat hy ook in die water moet kom. Dawid slof met die paddavoete oor die gladde en nat rotse en loer weer in die rigting van sy vriend. Chris staan halflyf in die poel, sy skouers opgetrek en sy gesig verberg agter die raam van die duikbril. Dawid trek sy asem diep in en sak in die water weg. Hy verstaan dadelik waarom Chris in 'n standbeeld verander het. Die water kruip deur die duikpak se openinge en gly ijskoud oor sy vel. Ansie is 'n swart figuur drywend in die water, met 'n snorkelpyp wat soos 'n periskoop uitsteek. Sy dryf op die water. Fred het om die rotspunt verdwyn. Chris buig vooroor. Hy gaan Ansie probeer inhaal. Dawid neem 'n diep asemteug deur die snorkelpyp. Konsentreer op wat jy onder die see gaan sien, maan hy homself. Maar hy skrik toe die koue water teen die duikbrilgras aanslaan en oor sy kop vou. Nou kriewel die water koud deur sy hare, maar hy kom verbaas agter dat die res van sy liggaam nie meer so verkleum voel nie. Hy hou sy lyf reguit en stil en hoor dan sy eie vlak, rukkerige asemhaling. Haal ontspanne asem, onthou hy Fred se instruksies op pad see toe. Omdat 'n mens nie baie aktief is nie, kan jy jou asemhaling soos normaalweg reguleer? Onseker trek hy sy asem in. Dit voel jou veilig en blaas dit stadig uit. Waar is die ander? Hy draai sy kop, sien niks en ruk op uit die water. Skaars 3 meter van hom af merk hy die twee figure. Hoe sou ou Chris aanpas? Hy trek weer terug onder die water in. Hy het gekom om die lewe hieronder te besigtig, nie om sy pelle te bespied nie. Die water is helder. Fred het gesê, dit lyk nie altyd so nie. Baie dae, wanneer die wind uit die suide waai, is die water troebel en is dit amper onmoontlik om te duik. Gedurende die seisoentyd haal Fred graag perlemoen en al die kreukel uit. Ansie se oë het geblink toe sy haar pa geterg het oor sy beproefde seekosresepte. Sy het vir hulle gesê sy gaan altyd saam wanneer haar pa gaan duik. Dawid word nou bewus van die egale gedeininge van die water wat hom rustig oplig en weer laat sak. Een van die stilte. Dis amper spookagtig. Die stilte in die seegrasse wat soos vingers uit die rotsriwe na hom gryp met elke instoot en terugtrek van die golwe. Die rotse is baie skerp puntig, merk hy, en nie glad en rond soos hy hom dit altyd voorgestel het nie. Die rotse is ook oortrek met ijslike blinkskulpe. Hy steek sy hand daarna uit, maar trek dit weer onseker terug. Sê nou? Ag, hy's laf, om nou die ergste te wil verwag. So asof iets skielik sal uitskiet, hom sal gryp en insuig. Die gedagte laat hom ril, sodat hy weer sy kop opruk. Die water loop in strome oor die brilgras. 'N eentjie van hom af sak Chris se kop terug in die water. Te gauw is die tydjie verby en roep Fred hulle terug pakkie toe. Dawid trek die mus van sy kop af en vang Ansie se oog,
Sjo, is al waaraan hy kan dink om te sê. Just, dis fantasties! Die goed lyk baie groter onder die water as wat het eintlik is, ne? Babbel Chris opgewonde. Ek het eenmaal water in my bril gekry, maar eers toe kom wou regskuif, raak my pyp mos aan my mus, en kom daai water toe van vooraf weer koud in. Ek dag ek verys net daar vir ewig. Die ander lag gemoedelik. Julle moet vir julle warm aantrek, waarskynlik Fred. Kyk hoe blou is julle om die monde.